'n RTK Automower. Check haar. Nee, oei, daar is ons hy. Nee. Sien julle daai dingetjie daar agter? Hy vertel vir hom presies waar hy moet wees. Nou ja, so kom ons luister hierso. Larry gaan ons meer vertel. Hoe werk al hierdie automowers? Wat een is die regte een vir jou? En as jy moeg is vir gras sny, check hierso. Larry, hoe lyk dit? Ag, goed self, Choppie. Nee, klaar nie. Doodstil rustig. Einde van die dag, amper huis toe gaan tyd. Net soos jy daar sê, nê. Nee. Okay, right, so. Kyk hierdie oulike ouetjie, nê. Nee. Sonder moeite daar gaan hy. Vertel my gou 'n bietjie. Julle automower reeks. Wat is die gedagte agter hierdie ding? Hoe werk hy? Choppie, hele gedagte agter automower is om jou labor force te bevry, dat die ouetjie iets anders kan doen in stede van gras sny. So dan doen hierdie ding sy werk outomaties. So jy kry ons kleinste enetjie wat van 400 vierkante meter tot omtrent 10,000 squares kan doen in 'n So jy dag. kan redelik, so jy kan 'n hektaar, meaning so kan 'n hektaar 'n sny hektaar, aan ons heel mekaar. groot enetjie, die top of the range enetjie kan 'n hektaar doen binne 24 uur. Okay, nou hoe werk dit? Ek het nou my 3 jaar terug laas my gras gesny en as hulle so lank, dan koop ek 'n automower by en dan gooi ek hom in. So jy koop die automower, doen jou installasie, maar dan gaan jou gras afsny. So die automower ongelukkig nie, maar hy is nie ontwerp om nou so gras te sny nie. So jy sny jou gras af tot waar hy moet wees en dan daar gaan hy hom net maintain. So elke dag sny hy dan nou 1 mil af, elke keer O, 1 so mil hy af. kap hom, hy gee hom basies net so haircut, net so tsk, tsk, tsk. Ja, en hy voeding gaan nou weer terug in jou grasbed. So dan gaan jou grasbed beter groei het ook. Baie baie cool. Nou wys my gou hoe lyk hy as jy hom omdop. Okay, so as jy hom omdop, baie mense dink is 'n hele gedoente wat jou gaan seermaak, maar al daai lemmetjies is daar heel agter en dis maar net so klein menorah lemmetjies wat uitskop wanneer die disk draai. O, wanneer hy draai, dan skop hy daai lemmetjies uit en dan sny hy hulle nou maar net rustig. Ja, en daai lemmetjies kos omtrent R150 'n stel as jy nou So moet is nie so vervang. bad nie. So as jy kyk na jou maintenance, as jy 'n trekker het, daai is dan nou oil, oliefilters, jou maintenance, al daai goede wat jy moet doen, op hierdie vervang jy net jou lemmetjies. En dan, okay, maar hoe werk daai besigheid? Hoe weet hy nou waar hy moet gaan? Die ene? So hierdie Hey, enetjie hey, waarmee is jy besig? Hæ? Kom slaat even my hier van die kant af. So hierdie enetjie as jy hom koop, kom hy standaard as 'n wire masjien. So jy koop nou jou draad, dan span jy nou jou border, dan werk hy met 'n borderstelsel. So dan kry jy ook die ander opsie waar jy hom kan upgrade waar hy met die RTK stelsel aan werk, wat nou kommunikeer met jou satelliet. So dis nou daai besigheid wat daar As daai oorkant is, oogietjie nee. daar op die hoekie van die En dan is container. hy nou akkuraat met hoeveel? Hy is tot op 5 cm akkuraat. So dis awesome, nee. Ja, definitief. En okay, right, nou hoe maak ek nou sy boundary? Hoe werk dit? So as jy nou kyk na die e-pos wat nou wireless is, kry jy op jou app aan map jy hom uit, aan bestuur jy nou jou automower by jou areas waar jy wil hê hy moenie na toe oorry nie en En dan dis nou hierdie een is die e-pos, nee. Dit is nou hierdie enetjie wat Want ek nou weet, kyk, gaan daar's niks gegrawe hierso of Daar's niks. nog geen draad hierso nie, so jy hoef nie met jou graf te staan en nou trenches te dig nie en ook dan is daar nie molle wat jou kabels sal vreet nie. O, want dit is ook nog 'n issue. Dis die Ek het ander nie eens issue, daaraan ja. gedink nie, nee. Korrek, ja. Ek ons kyk gaan hom stap. So daai gaan nie daai automower nou gaan stamp nie, want daar was nou as 'n stay out zone gedoen. So en hier gaan hy nou die kant toe. Ja, en Stop as hy hom gou daar, en as stop hy hom gou as hy daar. teen jou stamp, dan sal hy net weer omdraai. En dan gaan hy in 'n rigting. Dan En gaan so hy in weet hy rigting. nou waar het hy gesny Hy en weet, so ja. voort, nee. Nee, definitief. Okay, right, gaan jy terug. Hoi. Kom Stoffel. Waar gaan jy? Okay, right, so. Verduidelik my net gou wat is die verskillendes wat ek kry? So hierdie enetjie doen so 5000 squares. 5000 squares. Ja. Omtrent so 3000 squares. 2000 squares min of meer. En hierdie enetjie is nou 'n heel ander enetjie. So hy doen nou edging ook nou. Ja. So hy het twee discs. So as jy kyk met 'n automower moet jy dan net jou rande doen, maar met hierdie enetjie doen hy nog 'n disc en dan gaan hy omtrent daai, wat is daai size rand doen in stede van nou 'n hele 30 cm wat hy dan moet as 'n rand moet sny. O, ek hoor wat jy sê, so hy gaan tot teen. Hy gaan hier amper tot heel teen die muur, ja. Okay, en dan kan ek, want hierdie kom nou met die wires, nê. Nee. Hulle kom met wire, maar jy het 'n plug-in kit wat jy dan kan addisioneel koop, dan kan jy hom convert na 'n RTK stelsel toe. Uitstekend. So ek kan as ek moet, hey, ek moet as ek julle kan my nie glo nie, die ding is hy's agter Hy's my aan. bedrywig. Nee, hy's agter my aan. Nee, soek my bloed. So Wat ek dan kan doen is ek kan dan vir my 'n boundary ene kry en as ek dan later wil, kan ek upgrade na RTK. Natuurlik, ja, 100%. Hy is uitstekend. Ja, weet jy wat die lekker ding is van dit? Jacobus kom dan ook Maandag werk toe. So hy is nie gesuip nie. Dis baie waar, hy hoef nie gras nie te stoot nie. Larry, dankie baie. Lekker, man. Okay. Right, so dit is Larry hierso van Husqvarna, 'n RTK mower. Ek dink hier is die beste ding na gesnyde brood, regtig. As jy belangstel, kom met jou naaste Husqvarna dealer in kontak. Of liedjie bo of hier onder. Dis die van ons af. Tot volgende keer. Groete.